Goeiemôre aan Juffrou Jordaan, aan al ons ouers, ons toekomstige affies en die kykers by die huis. So toe ek vanoggend by die skooltrein ingestap het, was ek oombliklik oorval deur die geluid van 1000 voetstappe wat opgewonde beweeg van die een stalletjie na die ander. En het was soos hierdie nuwe jong voetstappe wat beweeg oor die eeueoue fondasies van die Afrikaanse Hoërmeesterskool Pretoria. En terwyl ek so gestaan het tussen die voetstappe, kon ek nie anders as om terug te dink aan die vers van Spreuke 6 vers 9, wat sê, die mens beplan sy eie koers, maar op die ou end is die Here ons God wat ons tree en ons bestemming bepaal. Mag die tree wat u vandag neem in hierdie besluitnemingsproses, tree van opgewondenheid en vernuwing wees, en mag ons liewe Hemelse Vader u lei tot die regte bestemming vir u kind. Kom voel vandag saam met ons die voetstappe in hierdie afwy geskiedenis en kom voel die hartklop. Ek gaan nou graag ons president Liesje Briwer aan die woord stel om die openingstree te gee tot hierdie fantastiese dag. Dankie Liesje. Goeiemôre Juffrou Jordaan, dames en here en ons liefste voornemende affies. Ons kyk na die mooi pink boom en ons weet, die Here se plan is groter as my en joune. Ons kyk na die koel herfsweer en ons weet, die Here se plan is groter as myne en joune. Ek kyk na elke blou rok en die blou om my en ek weet, die Here se plan is groter as myne en joune. Ek onthou die oop dag in ons graad 7 jaar. Ek onthou die rooi stoepe, die reuk van die klaskamers, die pink boom en die lese, ek sien haar wen. Dames en here, na 4 jaar en 4 maande is het deelwees van die Afrikaanse Hoërmeisieskool Pretoria, kan ek met my hele hart getuig dat ons lese waar is. Die Afrikaanse Hoërmeisieskool Pretoria is meer as net ek en jy. Dis meer as net die rooi stoepe en is meer as net die noontjie van die onderveld. Die Afrikaanse Hoërmeisieskool Pretoria is die hartklop van elke jong vrou wat voor ons hier was en jy wat nog lank na ons hier gaan wees. Die Here se plan vir my en jou is groter as ons eie planne vir onsself. Hy sien ons skyn, hy sien ons groei, en hy sien ons wen. AMP, die Afrikaanse Hoërmeisieskool Pretoria, ek sien haar wen, en ek sien jou wen. Baie dankie Liesje vir die eerste intree tot hierdie fantastiese dag. So by die Afrikaanse Hoërmeisieskool Pretoria, beleef ons nie net die sagte voetstappe van ons dames nie, maar hoor ons ook gereeld die harde tree van ons broers oor kan die pad. So ek stel nou baie graag vir die onderhoofseun van Afrikaanse Hoërseunskool Pretoria aan die woord, Jan Wiese. Dankie Jan. Geagte Juffrou Jordaan, Juffrou Troskie, voornemende graad 8s en natuurlik die ouers ook. Ek wil begin deur die spreekwoordelike olifant in die kamer aan te spreek. Ek besef heeltemal dat u nou al vir die hele oggend by 'n ongelooflike oop dag van een van die beste meisieskole in die land is. En nou staan daar 'n persoon met julle en praat wat eerstens definitief nie 'n leerling is nie en tweedens definitief nie 'n dogter het wat volgende jaar hiernatoe kan kom nie. So wat maak ek dan nou eintlik hier? Dames en here, ek is hier om u te verseker dat ons twee skole in balans glo. Vanaf Woensdag die 28ste Januarie 1920 in Visagiestraat 218 tot vandag toe loop ons twee skole se paadjie saam. Ons vier ons skool se verjaarsdag saam. Ons hou die Afie Artes kunstefees saam.
Ons het alfa wiskunde saam. Ons oefen op mekaar se atletiekbaan en astro. Ons praat selfs nou en dan met mekaar. Ons vier ook Valentynsdag saam, maar jy hoef nie te bekommer nie, dames en here. Selfs in jare waarin COVID-19 nie is nie, word sosiale afstand streng gehandhaaf op die 14de Februarie. Ek gaan liever niks sê oor hierdie skool se uitmuntende prestasies agter die skoolboeke, op die sportveld of op die kultuurakker nie. Deels omdat ek moontlik my wetenskaptoets van volgende week gaan mis, en ook deels omdat ek nie u daaraan hoef te herinner nie. Wat ek u wel kan verseker, is dat u dogter die beste geleenthede in die land hier sal kry, op alle terreine. Maar meer as dit, u dogter sal deel word van 'n skool met onwrikbare waardes en vaste fondamente. 'N Skool wat vir haar 'n veilige vesting sal bied. 'N Skool wat vir meer as 'n eeu al van laerskooldogters jong dames maak wat die wêreld kan verander. Alhoewel ek beslis nie 'n leerling hier is nie en ook nie 'n dogter het wat hierheen gaan kom nie, kan ek met lof getuig oor ons Blou Rok Susterskool van oor kan die pad. U sal nie vir een oomblik spyt wees om haar hierheen toe te stuur nie. Behalwe natuurlik as jy aandring daarop dat sy langs 'n tienersientjie in die wiskunde klas moet sit. Dankie Jan, dit was so lekker om weer die voetstappe van ons broers op die terrein te hoor. So in graad 8, liewe voornemende Affie, word jy al van vroeg af die konsep geleer van ons is een. En alhoewel ons soos een man die tree in ons Affie reis gee, is daar een formidabele vrou in wie se voetspore ons heel hartig volg. So, ek verwelkom graag nou vir die hoof van die Afrikaanse Hoër Meisieskool Pretoria, Juffrou Marna Jordaan. Dankie, juffrou. Dankie, Lindy. Goeiemôre, liewe ouers, liewe voornemende affies en die kykers by die huis. Ek wil al so lank al op TV wees en daai sinnetjie sê. Ek dink daar's baie wat vanoggend besluit het om 'n bietjie laag te lê en 'n bietjie laat te lê met 'n ou bekertjie koffie, aangesien daar nie nou rugby is nie en ons oor die cricket liewer nie wil praat nie. Het hulle dalk by die huis gebly om 'n bietjie na my te kom luister. Dis vir my 'n eer en 'n voorreg. Ek het 'n baie spesiale videoetjie wat ek net eers vir julle wil speel voor ek met my gedeeltetjie wegtrek. Dat ons net ons tegniese span daar help. Die van julle wat staan, daar's regtig nog sit ek hier voor in die saal nog plek en daar is daar agter op die galery. Julle hoef nie as julle reg om so te staan. 100%. As hulle nie hou van wat ek sê nie, kan hulle waai. Nee. As u enigsins al iets van die Afrikaans Hoër Meisieskool Pretoria bygewoon het, waar ons 1200 dogters saamgetrek is, dan het u definitief al hierdie liedjie gehoor. En nee, dis nie een of ander nasie teken nie. Dit is 'n teken van eenheid en dit is 'n teken van uit hulle bors uit. Dis ons eie soortige affiekreet. En ek kan vir jou sê, as jy in affies is, dan blaas dit jou vol krag en energie. En as jy in 'n ander skool is, dan begin jou knieknoppe bewe. So dis 'n klein ligte plannetjie wat ons in die mou voer om net seker te maak dat ons inderdaad vir julle wys waartoe is die affie vrouekrag in staat. Kom ek begin sonder enige verwyl. Dis altyd vir my so ongelooflik hoe 'n mens glad nie kommunikeer. Ek het glad nie met Lindy gepraat nie, ek het nie met Liesje gepraat nie, ek het nie hulle gevra wat gaan hulle sê nie, hoekom gaan hulle dit sê of niks nie. Ek het my dingetjie gedoen en hulle het hulle ding gedoen. En u gaan hoor dat ons so waar is wraggies uit een mond uit eintlik vanoggend met u praat. 2020 sou affies se crescendo wees van 100 jaar. Och, ons het beplan, ons het feeste gereël, ons het kwartaal 1 van januarie tot maart het ons gehardloop. Ek wil vir julle sê ons het so gehardloop, ek is nou nie meer ure of dae agter nie, ek is kalendermaande agter. En ek wil vir julle sê, as mens nie mooi kyk nie, dan word het sommer dekades wat jy agter raak. So vinnig het ons beweeg in daai eerste kwartaal. En toe kom die onverbiddelike, dodelike stilte.
en alles wat net daar in hulle spore gestuit is. Ek wil vanoggend, wanneer ek met julle praat oor Afrikaans hoor meisies, net twee tree teruggeen vir julle begin by, waaroor gaan dit? Ek het nou vanoggend gedink. Hier is baie van julle wat hier sit, dan dink julle, ja, ek weet nou nie of ek nou by die skool sal inkom nie, want my gemiddeld is nou nie 80% nie. So? Ek is nou nie 'n sportster nie. So? Ek is nie so glad met my mond nie. Ek sê weer, so. Jy is 'n godgeskape individu met ongelooflike potensiaal en talente. En jou hart gaan eintlik vir jou vertel of jy hier hoort en of jy nie hier hoort nie. So ek praat vanoggend 'n bietjie met julle daaroor. In Spreuke, dis nie verbatim so aangehaal nie, maar is daar, in Spreuke 19, kom die volgende na vore. Soms is dit nodig dat ons lewens heeltemal verander en herrangskik word, om ons te laat besef dat God in beheer is, nie ons nie. By Afrikaans hoor meisie skool is ons oop vir enige geloofsoortuiging en elke een is welkom. Maar dat ons gegrondves staan in ons christelike geloof en in ons Afrikaanse taal, is nie iets wat ons wegsteek nie. Dit is iets waarop ons trots is en wat ons graag omarm as deel van Affie wees. Nou, wanneer jy by meisies hoor sou kom, gaan jy agterkom dat ek elke jaar 'n jaartema vir die skool voorhou. 'N jaartema wat ek nie net op my eie uitdink nie. 'N jaartema wat ek werklik as die hoof glo, eintlik aan my geopenbaar word oor wat is dit wat ek met die affies van daardie jaar, waarheen moet ons mik? Ek moet teruggaan na 2019 toe, want ek wil net die laaste 3 jaar, wil of die 2 jaar en dan nou van jaar, net aan u voorhou dat u die lyn saam met my kan trek. In 2019 was my jaartema, wees vandag die lig in iemand se lewe. Dit het gegaan oor volgende jaar, dit sou dan nou 2020 wees, vier ons eeufees. Dit gaan 'n groot jaar wees. Hoorie, toe ons vir die kinders gevra het in die vorige jaar, waarna sien jy uit? Toe ek vir die nuwe VLR wat verkies is gevra het, waarna sien jy uit? Oh, juffrou, ons eeufeesjaar. Vandat ons graad 8 is, het ons geweet ons gaan matriek wees as ons 100 jaar oud word. In 2020 was my tema, hoop is om die melodie van die toekoms te hoor. Geloof is om op die maat daarvan te dans. Ek het nie geweet in Januarie 2020 dat daar 'n pandemie gaan wees nie. Ek het wel 'n visioen van 'n donker stad en 'n stad vol lig gehad. En dit het my gebring by, maak nie saak hoe sleg dit iewers gaan nie, ons kan altyd hoop hê. Maar hoor nou mooi, wat was eintlik die lyn? Die lyn was, want dis eintlik waaroor ek vandag met julle wil praat, is oor Affie karakter. My lyn was, luister dogters, ons is nou 100 jaar oud. Nou, ja, ons het geskiedenis waarop ons kan ons terugval, ons het 'n fondasie, ons weet waar ons vandaan kom, maar die vraag gaan wees, hoe berei ons Afrikaans hoor meisie skool vir die volgende 100 jaar? En my uitdaging aan die dogters was die volgende. Dis nou Januarie verlede jaar. Januarie sê ek vir hulle, ons moet ons eeufees so vier dat ons kan kyk na wat is dit wat ons voorhoop in die toekoms? Maar belangriker nog, hoe lyk Affie karakter? Want ek sê toe vir hulle, mens moet pas op, jy kan blasei raak en dan dink jy later meer van jouself as wat jy behoort van jouself te dink. Min het ek geweet dat ons in maart maand gekonfronteer sou word met seker die grootste karaktertoets van die tyd. Ons kan nie anders as om vir mekaar te sê dat verlede jaar groot inbreuk gemaak het op ons menswees, op ons planne, op wie ons is en waarheen ons op pad is nie. En ons kon so maklik die pad en die spoor totaal byster geraak het en dan het ons nie vandag hier gesit of by die huis gewees en na hierdie toespraak van my geluister nie. So, ek wil vir u sê, aan die einde van 2020, en deur my praatjie vanoggend sal ek, kan julle dit self sien, kan ek regmerkies maak, agter Affie karakter. Ons het niks prys gegee nie. Ja, ons moes veranderinge maak,
Maar die, denk ek, het ons met grasie en sukses wel kon doen. En nou soos in 2021. En nou wil ek vir u sê, ons ouers, ons kinders, ons personeel, allemaal van ons is op een of ander wyse toch getraumatiseer deur wat COVID-19 na ons toe gebring het. Ek bedoel, ons sit met maskers, ons loop met maskers, ons saniteer die velle van ons hande af. En ons moet ver van mekaar, ek meen jene, jy het pas gehoor aan die prachtige jong man, hulle is gewoond aan een lineaal lente. Nou moet hulle sommer een hele poolnoedel van mekaar afstaan. En om alles te kroon, mag hulle nie eens op die terrein kom op die oomblik nie. Dis harde lewe. Ek wil vir julle sê, ek mis hulle ook. Want ek bly hier op die terrein, nie by die koshuis, ek is eintlik maar deel van huistuin. En ek bly hier op die koshuis, maar man, ek sal vir julle sê, ek mis hy seunstemme so hier na aandete se kant, as hulle bietjie kom, ek bedoel net kom inloer. So, ja, dis nie vir een van ons baie lekker nie, maar man, ons vat dit en ons doen iets daaraan. So my tema vir 2021 is, sprinkel 'n bietjie liefde oral waar jy gaan. Ons mag nie meer aan mekaar raak nie. Ja, toe nou maar pa, mama nie met daai een probeer verby kom nie. Daar in die slaapkamer nie. Want ek dink daar geld ander reëls. Maar jy weet, ons het in die week wat verby is, hou ons 'n Mariete oggend om ons dogters wat akademiese kleure en erekleure verwerf het in 2020 te vereer. En hier kom 'n dogtertjie op die verhoog en ek natuurlik, jy weet, my mond is weer groter as wat ek is. Sikkel nogal om dit reg te kry, maar toe maar. Sy kom hier op die verhoog en ek gaan mal oor, want haar rok is mooi versier en alles, en ek sê, verjaar jy? En daar bars die kind in trane uit. En ek kyk haar so en ek sê, nou, sy sê, juffrou, ons verhuis Amerika toe. Ek gaan die einde van die kwartaal uit die skool uit. Toe bars ek amper in trane uit. En ek sê vir die skool, of hulle dink, ek kan haar maar 'n drukkie gee. Julle, dit was lekker om net daai lyfie, net 'n keer my arms om haar te kan sit en amper saam met haar te huil, omdat sy, nou sê, fluister sy my hier in my oor, ek is in sulke goeie skool, juffrou. Dis Affie. Jy kan eintlik nie Affie wees beskryf as jy nie praat oor 'n hart, oor loyaliteit en hoe jy voel nie. Jy weet om 'n Affie te word as jy na open dag kom en julle gaan in die komende week na verskillende open dae toe gaan. Elke skool het sy eie ethos, sy eie manier van doen en dit is vir my fantasties. Maar Affies is net iets anders. En ek gaan nou in my praatjie dit ook aanraak. Maar dis 'n gevoel wat eintlik in jou hart kom lê. En ek wil amper vir julle sê, as julle vandag by die hek uitstap, gaan jou kind vir jou sê, hier wil ek wees. Maar goed, sterkte vir al die ander open dae ook, maar terselfdertyd gaan ek het somme hier invoeg. Pretoria is geseend met ongelooflike sterk skole. Vir al die skole hier in die Pretoria Oos-area is ongelooflik. Dus hoekom hier die distrik nasionaal aan die einde van verlede jaar en verlede jaar die top distrik in die land was met matriek uitslaa. Dis 'n ongelooflike goeie klomp skole hier. En elkeen van u moet die keuse maak soos wat dit vir u na die beste lyk of klink of voel. En as jy enige ander skool kies, wens ek jou daar ook net die beste toe. Maar by Affies is dit wat ons voel. Ek gee julle 'n aanhaling. What do you think success is, asked the mole. To love, said the boy. Wat denk jy is sukses? Sukses is om lief te hê. Soos op die kunstenaar se palet, is daar in die lewe een kleur, wat aan die lewe betekenis en liefde verleen. En dit is die kleur van liefde. By Affies is blou nie net 'n kleur nie. Blou is 'n leefwyse. Dis hoekom hierdie blou is my baadjie en die blou lied wat ons sing vir ons ongelooflik aangrypend is. Ons lese is, het gehoor Liesje sluit daarmee af.
Ek sien haar wen, maar so min mense verstaan. Kyk, daar is al baie verbuigings van hierdie lese van ons gemaak, waarvan ek sien haar eet een van die gewildstes is. Maar as 'n vrou honger is, is 'n vrou honger. Maar laat ek nou vir julle vertel, as julle kyk hoe mooi fiets ek is en hoe lyk al my mooi affiedogters, dan pas daai ding glad nie by ons nie. Vir ons is dit ek sien haar wen. Net 'n vinnige geskiedenislesie. Ek sien haar wen staan nie van affies moet eers op die podium staan nie. Affies hoef nie 55 goue medaljes te wen nie. Dit is nogal lekker as ons dit kon regkry. Maar alles staan en val nie daarby nie. Ek sien haar wen kom uit Jan F. Eselje se gedig by die vroue betoging. Toe die vrouens gaan betoog het teen die mans wat in hegtenis geneem is na die of tydens en na die 1914 rebellie. En toe het hulle 'n opmars gehad. Ja, julle het gedink die betoging na Unie geboue was net vir die pasboeke. Nee, toe die vrouens gegaan en hulle gaan vra dat hulle mans en hulle seuns en hulle broers as 'n brief wat in die tronk gesit is omdat hulle aan die rebellie deelgeneem het, vrygelaat moet word. En eintlik sê die hele laaste frase dit: ek sien haar wen vir man en seun en broeder, want haar naam is vrou en moeder. En dit is hoekom meisies hoor 'n meisieskool is. Ons kies dit om so te wees. Ja, toe nou, pa, ek sien jy frons vir ma oor daai masker. Nee, dit beteken nie jy gaan nie 'n man kry nie. As ek nou so dophou my oud affies trou hulle nou so op strepe, ek raak skoon bekommerd. En moenie jouself laat afsit omdat ek nou nog nie getroud is nie. Want my man se vrou leef nog. En ek gaan amper juffrou Steyntjie, een van ons voormalige hoofde, toe sy 100 jaar oud geword het, het ons haar verjaarsdag hier gevier, ons daar hier by die skool gehad, kyk net het kom afneem en alles. Man, en sy was 'n formidabele dame. En toe vra die joernalis vir haar nou, hoekom het sy nooit getrou nie? Toe kyk sy die een so op en af en sy sê, waar was nooit tyd nie. Nou, jy weet, ek wil ook amper vir julle sê, ek het nie tyd nie en ek het goeie oop saterdag nie. En ek is nog ou skool, so ek glo jy trou saterdagmiddag 3:00. Maar nie te min, kom ons los nou my huwelikslewe uit. Dis baie boring. O ja, daar's baie stories in die dorp oor my as die hoof. Ag, dames en here, 50% daarvan is waar. Jy moet maar self besluit watter deel jy dink is waar. En ek drink baie as ek op die verhoog is en ek praat. Maar ek beloof julle, dis suiwer skoon mineraalwaterkie. Kom ek kom terug na die erns toe. Ek sien haar wen vir man en seun en broeder, want sy is vrou en moeder. Dis waaroor dit gaan. Ons gaan jou dogter vat as 'n jong meisie en ons gaan van haar 'n jong dame maak. Ons gaan van haar 'n vrou maak wat nie op haar man se kop gaan sit nie. Maar 'n vrou wat haar plek in die samelewing kan inneem en 'n vrou wat nie skroom om haar stempel af te druk nie. Dis eintlik maar waarheen ons werk. Nou as jy na my 3 temas gekyk het van lig en van hoop en van liefde, dan sê ek vir u, affies word draers van lig en hoop en liefde. By hierdie skool en nou moet julle iets van Marna Jordaan verstaan. Ek sê nie iets van hierdie verhoog af as dit in die eerste plek nie uit my hart uitkom nie en as dit nie eerlik en opreg is nie. As ek op enige van hierdie goed vir u vandag 'n valse beeld sou voorhou, kan u my met liefde kom besoek en ek sal in die openbaar om verskoning vra as ek u hier gefaal het. 'n Affie is 'n individu waar elke een van hulle 'n plekkie het, waar hulle moet kom leer wat dit is om verbonde aan mekaar te wees, waar hulle moet kom leer hoe vind ek my plek in die lewe, om te leer dat elke affie is hier vir 'n ander affie. Jy weet, die kinders het so sê dinge, affie split nie 'n affie nie. Ek sukkel nogal bietjie met daai waarde partykeer, want hulle trek om 'n bietjie partykeer te wyd. Maar die beginsel is daar.
en sy laat haar ligskyn verander. Ek het vir hulle in 2019 gesê, luister, jy moet jou eie lig aansteek, maar Afrikaans hoor meisie skool moet ook een lig op die heuwel van die stad, en hier is een spreekwoordelike stad, dis nie noodwendig Pretoria nie, maar ander skole moet kan opkyk na hierdie skool, nie omdat ons nou ons is die beste, niks van dit nie, maar omdat ons iets uitstraal, wat mense hoop gee, wat mense laat glo, maar dis waar ons hoort. En jy moet verstaan, dat jy as ouer saam met ons aan hierdie beeld werk. Affie dogters dien in nederigheid. Nederigheid is om dageliks ander belangriker as jouself te beskou, lieve voornemende Affie. Jy hoef nie minder van jouself te dink nie. Jy moet net meer van die ander mense om jou dink, of meer aan hulle ook selfs dink. Dit is wat dit beteken. Dit is wat ek vir u wil teruggee. Een kind wat hierdie waardes, hierdie beginsel kan onderskryf. Affie wees is vir almal. Maak nie saak wie jy is, hoe jy lyk nie. Ons het vir Mignon en haar dame wat daar bystaan, wat ons spesiaal ramps, ek weet nie wat jy lekker Afrikaans nie, wat ons vir hulle moes bou, om in die klasse te kan kom. Maar ons doen dit, ons het vir Leila en Sakura. Sakura is die hond, wat vir Leila wat in 'n baie besondere siekte ly, wat haar eintlik bewaak en bewaar en saam met haar by die skool is. Ons het selfs maandag by die skool Sakura dag, want dis volgende week ons G-week. En ons begin met Sakura dag, en dan samel ons by die kinders goed in, wat gaan ten bate van diere, beskerming en sovoorts. Jy hoef nie iemand verskriklik grand te wees, voordat jy kan sê, ek is 'n affie nie. Wat jy wel moet weet, my liefste dogter, wanneer jy 'n affie geword het, is dat jy die volgende baie deeglik van bewus moet word. Jou lewensafdruk is soos 'n vingerafdruk. Dit bly agter op almal en alles wat ons aanraak. Dis wat jy moet kom leer doen. Kom maak jou eie voetspore. Maar loop graag ook in ander se voetspore. Jy moet weet, jou lewe het 'n doel. Jou storie is belangrik. Jou drome tel. Jou opinie maak saak. Ek gee nie om dat die kinders nie altyd net napraat wat 'n juffrou sê nie. Hulle moet nie ongeskik wees nou. Maar jou opinie maak saak. Liefste voornemende Affie, jy is gebore om 'n impak te kom maak as jy 'n Affie sal word. Afrikaans hoor meisies is 'n slypskool vir die lewe. Hier moet jy leer om jou doelwitte te stel, jou talente en potensiaal ten volle te ontgin. En jy moet leer dat jou prestasie baie belangrik is. En jou prestasie mag dalk 'n gemiddeld van 90 wees, of jou prestasie mag 'n gemiddeld van 60% wees. Dit gaan oor jou. Goed, hoekom 'n meisieskool? Dames en heren, dit is maar 'n bewese feit. Ek is 41 jaar in die onderwysberoep, het by gemengde skole skool gehou, en is die afgelope 26 jaar skoolhoof, eers 'n meisieskool in Johannesburg en vir die eerste klompie jare en nou in my 14de jaar by Afrikaans Hoër Meisieskool. Ek kan vir u sê, dit is 'n bewese feit, dis makliker om dissipline te handhaaf waar jy klomp dogters by mekaar het. Dis asof as ons by die seuns is, ons 'n bietjie laf begin raak. Nie dat ons nou hier by ons alles hoog en heilig het nie. Ek wens ek kon dit sê. Maar jy moet mooi leer. Ek beloof nie vandag vir jou. As jou dogtertjie nou 'n affie word, gaan sy kuis en koeklik wees. Sy gaan nooit na 'n partytjie toe gaan nie. Sy gaan geen waaghalsige goed aanpak nie. En sy gaan nie partykeer nou en dan verkeerde keuses maak nie. Ek kan dit nie vir jou beloof nie. Maar ek en jy kan saam daaraan werk as ouer in skool om te kyk of ons dit asseblief kan die skadebeheer toepas. En dat ons kan toesien dat ons dit na die beste van ons vermoë bestuur om haar te beskerm. So die dissipline is makliker.
As jy kan gaan oplees op Google of waar jy ook al wil, dan sal jy sien wanneer daar gepraat word, ek het ongelooflik baie leeswerk al in my lewe gedoen oor meisieskole en wat is die bate van 'n enkel geslagskole en wat is die nadele. Gelukkig is dit nie 'n akademiese lesing vandag nie. Maar wat ek vir jy kan sê daar, dit kom maar net daarop uit. Ontwikkelingsfase van kinders is anders. Gaan kyk nou maar. Ek sê vir julle, 'n dogter, as hulle hierso so in graad 9 ingaan, dan wil jy dekking slaan. Want ek sê vir jou, daar gebeur net iets. Kyk, is nou daai een waar jy nou vir Sissa aanspreek oor iets, en dan die volgende oomblik kan hoor jy net hoe daar waar hy kamer deur, dat die hele huis so trol. O nee, ons bly nie in Australië waar het bokshuise is nie. Maar in elk geval, die stene kreun skoon. Net so wenkie, papa. Vat net gou raai skroewedraaier, dan loop jy net agter Sissa aan. En vat die elektriese een, is baie vinniger. En zzz, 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 al jy raai deur af. Dan gaan bere jy om in die courage. En dan sê jy, as jy nou geleer het wat maniere is, dan sit ek jou deur terug. Sy gaan nie gauw weer die deur gooi nie, hoor. O ja, excuse, ek hoop nie die openbaar neem my nou af nie. Net dan word ek aangekla. Maar ek sê net vir jy, dis een winkie. Maar ek bedoel het nie rarig nie. Dan kom hulle in graad 10. Oh, dan sê hy hakskene rooi. Mense, oi, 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 oi. Seuns se ontwikkeling is heeltemal anders as dogters sin. En hulle is nie lekker in sink met mekaar nie, totdat hulle eintlik so uit die skool uit begin gaan. Dan is hulle op mekaar se golflengte. Nou, dit is ook om het 'n meisieskool makliker maak, want jy het daar's 'n gemeenskaplike atmosfeer wat jy het. Hulle is almal so half, jy weet al die graad 9's is plus minus op dieselfde pyl. Al die graad 10's is ongeveer op dieselfde stadium. En emosies kan maar hoogloop. Daar is een sterker voorkeur vir vakke soos wiskunde en wetenskap in ons skool. En dis een feit, ek kan dit vir jy statisties bewys as jy dit sou vra. Nie dat ek sê, hulle moet almal wiskunde en wetenskap neem nie, want glo vir my, in Jordaan 3 vers 2 staan, die poorte na die hemel is nie geleë in wiskunde en wetenskap nie. Daarom het ons by ons skool ook 'n gedogter-gesentreerde onderrig. Toe ek hier begin het, baie lank al terug, het ek agtergekom, maar ons is te sterk net op die B-kom en net op die BSc-kant, die skool het baie daai kant toe oorgehel en ons het ook gewone geesteswetenskappe gehad. Maar toe ons drama was op daai stadium net 'n agste vak. Ons drama is nou 'n vol vak by ons skool, een van die gewildste vakke. Kuns, ontwerp het ons 'n vak gemaak. So ons maak nou ander deure vir die kinders ook oop. Sodat die dogter wat nie die mediese dokter gaan word nie. Dogtertjies, laat juffrou Jordaan vandag net vir jou iets sê. Medies studeer is nie binnelanders of Grey's Anatomy nie. Want ongelukkig nê, een of ander tyd, sien jy 'n bietjie bloed en so aan as jy 'n dokter is. En o ja, net so terloops, net omdat jy verskriklik baie van jou hamster, jou kat en jou wors onthou, maak het nie van jou veearts nie. So, dis oké okay, man. Kyk vir juffrou, juffrou Jordaan is 'n drama queen. Nee, nie rarig nie. Ek gesels net lekker met julle uit my hart uit. Maar dogter-gesentreerde onderrig beteken ons hoef nie saggies rond te loop oor nou wat se boek gaan ons nou vir die dogters voorskryf nie. Wel, die departement besluit eintlik half vir ons, maar ons het daarom ook 'n bietjie van 'n keuse. Maar ons hoef daarom nie 'n boek te doen, ons hoef nie 'n Dion Meyer te vat nie. Ons kan maar iets vat soos Anne of Green Gables, of ons kan maar ietsie vat wat so bietjie meer romanties is, of ons kan kontroversiële onderwerpe aanpak soos Hannah Hoekom of wat ook al. En interessant genoeg, dit werk saam met ons dogters. Seker een van die belangrikste goed by meisies hoor is dat jy selfvertroue leer. Ek het nou gekyk, ek hoop die dop gehou toe die orkest klaar gespeel. Man was hulle nie magnifiek nie. Kom ons geef hulle hand. Ek moet sê, ek loop daarna ons dirigent toe, Eddie Kluiten, en ek sê vir hom, Eddie, verskoon my, maar hoe kry jy hierdie reg? Ons het nou omtrent 3 weke terug, het die direktiewe so gelig, dat ons eintlik bietjie kan orkest oefen. En hulle speel so. Hulle oefen 1 keer 'n week. Dis bietjie vroeg in die oggend hoor. As jy laat aand mens is, moet jy maar leer om vroeg op te staan. As jou meisiekind in die orkes wil wees.
Maar goed, ons kweek selfvertroue. Ek kyk toe ek hierna toe inloop. Hulle staan allemaal netjies op en soos een vrou begin hulle. Oppak, stoele op mekaar, daar gaat hulle met die stoele. Jy wag nie daar nie, want jy kan nie sê, roep gou daai rugby seuns om net vir ons hierdie stoele te dra nie. Daar is nie. Hier is een van my gunsteling aanhalings. When girls go to single-sex schools, they stop being the audience and become the players. En dis hoe dit werk. Jy staan nie handig gevou nie, jy moet jou eie ding doen. Maar ons is nie rof en onbeskof nie. Ons het baie finesse en ons het style. Gehoor, ek moet miskien vir julle net sê, ek het hierdie ongelooflike mooie skuifies, maar ek praat nie noodwendig heeltyd net na die skuifies toe nie. Mevrou Heinz sal hom laat rol. Ek wil net vir u in woord en in beeld 'n bietjie laat waarneem, so julle kan drink dit net in. Ons het finesse in hierdie skool, ons het style. 'N Affie meisie is verantwoordelik, is hardwerkend, is selfstandig, is waagmoedig, is kompeterend. Ou boy, maar is hulle kompeterend. Ja, hulle is. Hulle is. Hulle is loyaal en ons het baie leiers in ons skool. Affies is anders. Nou, wat op aarde maak ons dan nou so anders? Wel, nommer 1, ons het 'n erfenis van 101 jaar. Hier ervaar die dogter geborgenheid. Van hulle voel veiliger by die skool as daar buite. Dis maar net hoe dit is. Ons onderskryf 'n hele stel waardes. Ja, elke skool het waardes. Ek kan vir u sê, dis my gevolgtrekking tans, dat die stryd wat ons het, om vir al die kinders wat emosioneel baie sukkel na COVID, en ons het hulle in ons werk hard om hulle by te staan. Dat die grootste rede is omdat waardes het seer gekry verlede jaar. En ek dink, ouers en selfs ons as onderwysers het onderskat, hoe groot is die rol van die skool in die vaslê van sekere goed, struktuur, routine en dan hierdie waardes. Want kom ons sê vir mekaar, toe ons in Grendeltyd vlak 5 was, het ons maar allemaal half laat gelê en maar baie keer in die winter veral met die nagklere daar in die huis rondgeslof, want het was asof jy geen doel gehad het om iewers heen te gaan nie. Behalwe as pa iemand moes ontmoet die nietste beperkings ingebring is. Nee, die pa's maak nou of hulle niks weet nie. Maar toe maar, ek sê ook niks nie. I zip my lips. Goed. Hierby Affies moedig ons deelname aan. Ek as die hoof, en ek gaan dit nou prontuit vir u sê, hier is nie 'n beursie waaruit ek geld haal, waarmee ek jou kind koop, omdat sy kan vinnig hardloop, omdat sy ontsettend mooi hokkie speel, omdat sy kan swem, laat die water die kant toe trek, omdat sy kan praat, laat die spoeg spat, of wat die rede ook al nie. Meisies hoor, koop geen leerder nie. As iemand vir jou sê, dis 'n leuen, ons het hulle probeer koop, vra asseblief daai mens, dan kom jy en daai mens na my toe. Die dag wat hulle vir my dit kan neersit, wie hulle probeer koop, is daai een gefire? En of, ek sal dan sien, maar ek het dan nou vir die mense van Pretoria gelieg. O, almal is nie van Pretoria nie, ek het vir die mense van die land gelieg. Dames en heren, ek glo nie daaraan nie. Jy weet wat, jy kom Affies toe en jy neem deel, want jy wil deelneem. Ek sal nou by die sport iets hierby ook sê. Beteken dit as jy finansieel reeds weet, maar joh, Affies is ons een goed bietjie hoog vir my. Weet jy wat, dan tree jy in gesprek met my finansiële hoof, met die tesourier, en dan kyk ons. Wat is jou omstandighede, wat is jou situasie? En nee, ek kan nie gratis onderwys vir almal gee nie. Maar geld moet nie jou struikelblok wees, hoekom jy nie hiernatoe kan kom nie. Maar jy gaan vergeet, ek gaan nie jou dogter uitnooi vir 'n ete by die Spur nie. Ek gaan nie vir haar 'n beursvorm aanstuur nie. Jy gaan vir my vertel, hierdie kind wil Affie word en dis my probleme wat ek het. En dan sal ek kyk wat ek kan doen om haar droom laat waar word. Maar koop, ek koop nie. Ons glo aan uitnemendheid by hierdie skool.
en ons tradities. Ag, ons tradities is so mooi. U sien vanoggend ons dogters loop met hulle keppies. Hulle dra nie meer elke dag hierdie keppies nie. So, ek dink dit was hier in die 80er jare. Was Annie Malan, die besigheidsvrou. Op 18 was sy al 'n miljonair. Was die hoofmeisie van Meisieshoor. En sy het toe 'n afvaardiging na die hoof toe gelei om te sê, kan hulle asseblief nie meer elke dag die keppie dra nie. En toe die keppie nou net 'n seremoniële drag geword. Ons dra dit Vrydag na die saal, as ons formele geleenthede het, soos vandag is vir ons baie formeel. Ek het vir die dogters gesê, ons ontvang gaste vandag, en daarom trek ons net ons beste klere aan, en lyk ons net op ons mooiste. En dus kom jy hulle hier sien. Nou dit werk so, in graad 8, en ek gaan nou vir jy dit sê, want as dit vir jy 'n probleem is, moet jy ons sy stap. Ons het glad nie ontgroening nie. Ons glo wel nog aan 'n inhuldigingsoriënteringsding. Ag, daar gaat die vrou alweer, wat is die verskil tussen oriëntering en ontgroening, hulle verneder my kind. Oor my dooie lichaam sal ek jou kind verneder. Ons kamp traditioneel, die eerste 2 dae van die skooljaar, net voor hy vir die kinders begin, kamp ons traditioneel met ons graad 8's. Van jaar toe kan ons dit nie doen nie. Toe moet ons skielik die hele week voor die tyd, het ons 'n spesiale induksieprogram gehad, waar ons groepies, ons het nie die massa gebring nie, want COVID laat dit nie toe nie. Weet julle wat? Dit het fenomenaal gewerk. Ons graad 8's en Liesje en haar span, VLR-lede, het hierdie dogter so integraal laat inskakel. Ja, en vir haar eerste 2 weke, so plus minus 2 weke, dra sy haar laerskooluniform. O, nee, juffrou. Ja, hou dadelik op chocolates eet. Jy weet die December vakantie wag, daar eet mens baie roomys. En dan gaan jy nou sukkel om daai laerskoolrok van jou, daai ma van jou meet al daai laerskoolrok nou mooi vir jou. Hy moet net hou. Gaan kuier maar 'n bietjie daar by die laerskoolse klerebank, mevrou. Ons kan dit weer vir hulle gaan teruggee. Hoekom doen ons dit? Nommer 1, ons kan sien en die maatjies kan sien. Julle weet, ons dogters kom van plus minus 54 verskillende laerskole af op die ou einde. So dis 'n vreemde wêreld. Maar ons probeer juis om hulle uit net die maatjies wat hulle ken, se milieu te haal en hulle deel te maak van 'n groter familie. OK, ek praat nou lank hier oor. Dan, wanneer hulle blou band konsert opgevoer het, moet die skool dit eers aanvaar, dit goedkeur. En dan moet die skool hulle aanvaar. En as die skool hulle aanvaar, dan mag ons hulle kroon met hulle keppies. Dan wat hier gebeur, jy kan het hier op die linkerhand sien, dan kroon ek die kleinste affie. Klein beteken die kortste affie. Kroon ek self. As jy of jou ma of jou skoonma 'n oud affie is, dan mag jy jou dogter self fisies kom kroon. En dan, ons dra dit seremonieel. Hier aan die regterkant sal jy sien, dit is waar ek die keppie afhaal. Dit is die dag wat hulle vir die laaste keer as 'n matrikulant skool gaan, hopelik dan 5 jaar later. Daar's ek, my mooi affie en die ouma. Want dan as mama of ouma, of grootouma, 'n oud affie is, mag hulle ook self die keppie kom afhaal. Anders doen ek dit, ek staan graag in as ma, vir die wat nie oud affie mamas het nie. Dis nie 'n kriterium van jy moet 'n oud affie ma hê om hier in te kom nie. Goed, so dis dan wat ons doen. Ons dra ook ons keppie by ons Vrydagsaal. En by ons Vrydagsaal is die sing van Onse Vader, ons het nou het ek gehoor, hulle speel dit vir u, is vir ons baie, baie belangrik. U sal sien hoe hou ons hande vas hier met die Onse Vader. Op hierdie stadium van die reisies is dit nogal 'n probleem, omdat ons nou nie mag hande vashou nie. En ek dink die dogters mis dit ongelooflik, want dit skep vir hulle 'n groot eenheid. Dan op die matriekse laaste skooldag, liewe ouers, dan ontkroon ek. Nou, dis 'n tradisie by die skool dat 'n affie mag nie deur die voordeur van die skool stap nie. Nou, as sy siek word of iets, moet nie met haar beklei nie, of as jy nou haastig is, moet nie vir haar sê, as sy uitgeteken het, wat jy nie sommer moet doen nie, hoor. Maar as sy nou uitgeteken het tydens skooldag, moet nie vir haar sê, hardloop gou jy by die voordeur uit nie. Sy gaan vir jou sê, ek gaan dit nie doen nie. Ek het eendag daar gestaan, nou het 'n kind siek geword by die skool. Nou kom haal haar pa, maar sy kan nie eindelijk lekker loop nie. En die pa tel haar op, nou begin hy met haar voordeur toe loop. Maar herre, maar ek dog sy staan op by die dode. Oor hoe durf hy? Enigsins daaraan dink. Nou sit sy op die punt van my tong om te sê,
my kind, laat papa maar die kort pad vat, jy weet. Sy gee haar pa net een kyk, maar sy spartel omtrent om uit sy arms uit te kom. Sy sê vir hom, ai Konna, ons gaat lang pad om. Maar ek het hy pa jammer gekry, want hy knieknoppe het so gemaak. Maar hy is met haar al om en hy het haar uit. Is afgestap nie hierdie voordeur nie. Maar haar laaste skooldag het ons het een traditie gemaak, wat sy die kerkafsluiting het. Dan mag sy by die voordeur uitstap. Ons lees haar naam en ons verwyder die keppie van haar kop. Dan sê ons vir haar eintlik tot ziens en dan hou ons 'n aangrypende kerkafsluiting funksie. Ons het ons vensterkie wat al van 1957 af bestaan en die oorspronklike een, hierdie is 'n herboude een, het juffrou Steintjie waarvan ek nou gepraat het wat nie tyd gehad het nie, met haar eie hande gebou. Goue staaltjie oor juffrou Steintjie. Deur in daai toentertydse jare, toe sy nou hier hoe was, toe was die staatspresident C.R. Swart gewees en sy dogter was hier op skool en in die koshuis, want die parlementslede is 6 maande bo en 6 maande onder in die Kaap. En so op 'n dag stuur hy nou sy sjofeur en ek weet nie wie wat nie om die dogter van hom te kom haal op 'n gegewe dag. En juffrou Steintjie trap net, sy was net so kort vroukie. Sy trap haar voet van haar skuins en sy sê no ways. Hy sê man, maar ek is nou toevallig in Pretoria en ek wil my kind sien. Sy sê nee, ek kan nie. Hy kom na haar kantoor toe, sy sê vir hom, jy mag die staatspresident wees, maar in hierdie skool is ek die hoof. Ek is dan nou nie so cheeky met meneer Ramaphosa nie. Ek is een bietjie afhankelijk van my werkies. Nee, daarmee helemaal nie. Maar in hierdie vensterkie maak die kinders dit nou nog een keer een week vir ons mooi op. Verjaarsdag is groot by ons. Jy word blommetjies op die rok gesit en dan hou jy graasparty. Die graasparty gaan van kapkyk tot baie fancy. Kan julle daar sien? Julle sal dit maar moet kom leer. Ek gaan nie te veel uitbrei nie. Dan is daar die kode blauw. Waar ons nie te veel praat nie. Want dis net tussen ons en ons affies. Ek het die hele Pretoria in bewing gehad. Ek dog as mens met die helikopter uit valskerm spring. Dis die beste manier om op te daag, maar ek het blykbaar groter opskering gemaak, want ek het in die swembad gespring met kode blauw. Maar dit is way back in 2008. Ek het toe al gesukkel om uit die water uit te kom, ek wil nie weet hoe gaan ek nou nie. Daar was nie 'n trappie in die swembad, ek moes uitrol. Ek hang aan die swembad, hier kom 2 dogters. Hulle sê, juffrou, kan ons jou help? Ek kyk hulle so, ek sien. Ha, Marna, as hierdie 2 jou gaan probeer hier uittrek, want het jy al jou klere aan. En jy en hierdie water, nie, want hulle gaat reg oor jou kop gaan en daar kan die ander kant van die swembad land. Ek sê toe maar ewe, nee dankie my skatte, juffrou hang lekker. En tussentijd voel het vir my, ek nou uit hierdie water of ek verdrink, want ek sê, as jy in die water spring, dan slik jy 'n paar groot babbels. Baie dogters in die swembad maak groot branders. En toe hulle weg is, toe rol ek maar uit die swembad uit. Gelukkig toe vir die groot branders. Kyk net die volgende jaar, toe sê ek vir my factotums, sit asseblief 'n trap in die swembad. Maar ek het daarom nie weer ingespring nie. Dit was maar sommer net 'n lawaaigheidjie. Ons rooi stoepe sê net iets, dit spreek van geskiedenis. Hier links sal jy sien op 'n stadium, het ons bietjie die verkeerde politoer gebruik en die rooi stoepe het al hoe bruiner begin word. En toe die dogters in 2018 spesiale projek aangepak en hulle het self ure en dae al die kinders en die detensieklasse paar meer, het vir ons hierdie stoepe skoon geskraap. En kyk hoe mooi lyk ons rooi stoepe nou weer. En dan het hierdie mooi jong man gesien, ons praat nie net in naam nie, ons doen baie goeikies saam met ons broers. Ek wys nou vir julle nog foto's daar. Hulle kom na ons toe, ons gaan na hulle toe, hulle mag in die oggende by die dogters kuier, dis nou pre-COVID, en tans mag hulle nie, maar hooplik gaan ons dit een of ander tyd, as ons nou heeltemal bietjie onder die juk uit is, dan sal ons dit dalk weer kan verander. Ek het meer seuns in die oggend op my terrein, amper as dogters, maar dis ook lekker. Goed, leierskap in ons skool is 'n prominente rol, ons het in 6 jaar se tydperk 5 junior burgemeesters gehad, en ons het heel wat onderburgemeesters ook gehad. So ek moet vir u sê, dit is 'n deel van ons, maar belangrikste eintlik is, ons is 'n affie familie, waar ons 1200 affie sissies het, en Lindy het vir julle vertel, ons is een, sal jy altyd op hierdie stoepe hoor weerklink. Ok, juffrou, kom nou by die hartsgoed verby, ek wil net hoor, is dit die moeite werd? By Afrikaans hoor meisies is akademie nommer 1 en sal altyd nommer 1 bly. Nou,
Wat maak ons anders? Ek het reeds vir jy gepraat oor ons verskeidenheid vakkeuses. Ons het uitstekende toegewijde personeel. Nee, dit wat jy daar om die braaivleisvuur hoor, is nie 100% waar nie. Och, as die mense so vir my vertel, maar ons het gehoor van juffrou X en meneer Y en die een en daai een en, och, my kind moet net nie daar beland nie. Nee, liewe ouers, ons hierdie personeel van ons werk ongelooflik hard. Die akademiese sukses van hierdie skool kom vanuit die dogters en van die personeel. Ons klasgrootes is tans net hier om en by 25 in die klas. Dit het ons spesiaal gedoen vir COVID en ek is diep dankbaar om vir julle te kan sê. Vanaf 1 maart 2021 het ons elke dag al 1200 dogters van 7:30 tot 2:00 by die skool. Ons het nie dan 'n stukkie skool en dan 'n stukkie dit en dan 'n bietjie dit en die een daar en doe die een daar nie. Dit mag verander soos COVID verander, maar ons is bevoorreg dat ons hulle hier kan hê. Ons het 'n effektiewe e-leerstelsel waaraan ons die heeltyd werk. Verlede jaar toe die COVID kom en ons besef ons kan nie aanhou skool hou nie, het die liewe Vader regtig sy hand oor ons gehad. Ek verduidelik gou wat ek bedoel. In 2018 het ons 'n besluit geneem om met ons graad 10 leerders van daardie jaar gedeeltelik met e-leer te begin. Oog, en baie mense het gesê, ag nee, man, hierdie, dis somme nonsens. Maar ons het deurgedruk, maar ons het hom ingefaseer. So verlede jaar, toe hierdie grendeltyd kom, was al ons graad 10 tot 12 leerders toegerus klaar met hulle tablette wat jy self moes koop, maar die is in jou skoolfonds ingesluit, die materiaal wat afgelaai is daar. So ons kon met graad 10 en graad 12 onmiddellik net aangaan, want hulle was al gewoond aan semi gebruik van e-leer. Ons het dit gehad, ons kleintjies het niks gehad nie, ons het Moodle ingebring en vanaf januari van ja, februari hierdie jaar gebruik ons nou vir graad 8 tot 12 die ITSI online leerstruktuur. Ons praat dan ook van vervlegte leer. Dit is waar jy die e-leer vermeng met gewone tradisionele onderrig. Daar was intervensie vir alle grade en daar steeds. Dit was 'n geween en 'n geknars en 'n gekou van tande sedert die skool begin het. Want veral in die vakke soos wiskunde en wetenskap het mense baie swaar gekry en die dogters ook. Maar ons het nie moed opgegee nie, ons hou aan. En ek het nou die dag byvoorbeeld gehoor dat die graad 10 se wiskunde toets wat die eerste een het hulle almal in sak en as gehad. Hulle het hom verlede week oorgeskryf en hulle uitslae is nou pragtig. Ek kan ons nie verwag dat ons vir basies 6 maande nie skool gaan nie. En dan is daar nie iewers 'n duik in die onderbou van die kind se kennis nie. Vertrou ons net, ons bring haar daar waar sy moet wees in matriek. Daar is 1218 kinders nie skool gewees aan die einde van verlede jaar. Van graad 8 tot 11 was die skool se gemiddeld, nie 'n graad nie, die skool se gemiddeld 76%. Goed, ek wil vir julle ietsie sê van ons aanlyn leerstatistiek. Van maart tot augustus verlede jaar het ons 5000, en hoor mooi, is net maart tot augustus, 5917 elektroniese bronne op ITSI afgelaai. 1807 op elektroniese bron Moodle. Ons het 826 video's gemaak, wat die kinders oor en oor en oor na die juffrou of die meneer se les kon luister. 316 van daai video's was wiskunde en dit is 118.000 keer gekyk. Ons kan statisties presies bepaal, ons weet of jou dogter haar tablet oopgemaak het en of sy met die werk wat die juffrou daar gesit het, of sy enigszins met dit bemoeienis gemaak het. So ons kan dit vir u wys. Het sy nie, wat gaan daar aan? Ons is geweldig trots op ons 2020 matriekse uitslaa. Daar was 221 van hulle. Dit was die 35ste jaar wat ons 100% slaagsyfer as 'n skool gehad het. Ons het so paar weke gelede het ons 'n toekenning by die distrik ontvang. Ons is een van net 5 skole in hierdie distrik wat vir die afgelope 5 jaar 100% slaagsyfer het. Wat is staan op 35 jaar? Hulle het 677 onderskeidings uitgemerk. 3.1 per kandidaat, dis waarop het neerkom. Net 2 dogters het nie met graadvrystelling geslaag nie. Ons bakkalaureusvrystelling was dus 99%. En die groep se gemiddeld in 'n COVID-jaar was 75,3%. Ek dink dit is briljante uitslaa. Baie dankie jaar.
kind en onderwijzer werk baie hard by Affies. Daar is maar net sommer vir jy bietjie beelde, mevrou Heinz, jy kan maar ingaan in die klas en ook buiten die klas. Toe ek by meisies hoor begin het, was dit vir my vreemd en nou is dit eintlik al vir my, ek is amper gewoon daaraan. Ek sal dit nooit vergeet nie. Ons is in Nelspruit die tweede naweek van die jaar, dis nou 2008, dis warm na Nelspruit. Miskien moet ek sê Mbombela, wat moet ek nou sê, maar ons ken Nelspruit. Ek sê hy Nelspruit, maar hy sonbak vir jou. Nou loop ek 'n bietjie daar, nou loop ek al om die veld en ek loop al tussen die kinders in. Nou sit hulle op hy paviljoen. As hulle nie hardloop spring of gooi of wat ook al nie, dan is hulle besig om te sit en huiswerk doen. Nou kyk ek die spulletjies so, nou vraag later vir my twee uitjinkhoofde, nou wat gaan nou hier aan? Sê nee, jy sal gewoon draak. Nou vraag vir een van die kinders. Sê jy nou maar juffrou is trots op julle wat so sit in huiswerk doen, maar hulle groet my mooi en alles, maar kyk my soos hy sê, juffrou, wat ek nou doen, hoef ek nie môre middag te doen nie. En dit wil ek vir u sê, is net iets wat afwryf op hierdie kinders. Niemand dwing hulle nie. Niemand het 'n sambok waarmee ons hulle aanjaag, om asseblief net by die 90's uit te kom, want is al wat vir ons tel nie. Nee, onthou wat ek nou vir jou gesê het, jou potensiaal, jou droom, jou prestasie. Dit is fantasties vir die skool om jou te kan geluk wens. En is vir my wonderlik om skroomloos voor julle te staan en te sê, jy sal nie 'n fout maak akademies nie. Maar goed, Affies bied regtig iets vir almal. Ons het kultuur. Ek hoop dat ons volgende jaar, jy sien beelde, ons het drama, ons het toneel, ons het kore, ons het alles. Ons het twee musiekblyspele al in die Staatstheater opgevoer. In 2015 was dit Beauty and the Beast en in 2 jaar terug was dit Sneeuwwitjie. En ek moet vir jy sê, toe dit nou grendeltyd was, het die Staatstheater ons gekontak en het is dit geadverteer en mense kon kaartjies koop. Het was van so professionele gehalte. Dat hulle online kaartjies verkoop het vir mense met kindertjies om na die ons Sneeuwwitjie te kyk. En jy kan sien, ons doen dit daar saam met die seuns, so geen meisie trek aan asof sy 'n seun is en dan doen ons dit nie. Ons en seuns hoor doen dit saam. Ons senior koor is iets fenomenaal. Jy gaan oplet, ek het vanjaar nie prestasies neergeskryf nie, omdat verlede jaar 'n jaar was waarin bitter weinig kon plaasvind, dink ek nie dis gepas nie. Ons is nie hier om af te rammel hoe goed ons is nie. Ons is hier om te sê wat ons het om te bied. Ons het 'n senior koor, ons Blou Engele, wat al verskeie kere applauswenners was. Ons het 'n junior koor. Kyk hoe groot is daai koor. Kyk daai junior koor. Ons het 'n nog kleiner koortjie wat ons by ons skool het, wat ook 'n serggroep was, maar wat ons nou omskep in 'n nuwe koor. 'N Jong koor. Dis om dogters te akkommodeer wat nie in die senior of in die junior koor opgeneem kan word nie. Ons het die orkes, ek sê niks verder nie, jy het gesien. Ons het 'n drama klub, ons neem aan die tiener toneelfees. Ons het ons eie Affie Oscars, ons het 'n filmskool. Ons doen redenaars en public speaking. Die dogters praat amper so goed, ek probeer beter as ek. Daar's debat en debating. Jy het gehoor van die Affie Artes. Hier hou ons potjie kos, jy sien net wortels trek. Waar ons saam met die seuns onder andere potjiekos kompetisie het. Kyk die sypaadjie kuns op die volgende foto. Jy kan sien, dis daar by seuns hoor gedoen. Die kinders neem graag deel. Daar's allerlei ander aktiwiteite. Mevrou Heinz, jy kan maar net deur dit gaan. En dan het ons ook Battle of the Bands, wat die laaste, nou nie verlede jaar het ons 'n virtuele wildsfees gehad. Maar die vorige jare het die beste orkes en, well, nou hier moet ek nou nie sê orkes nie. Nou wat is nou 'n mooi woord vir band? Jy weet ons, dis nou die kinders se popsangers. Nou ek kan vir julle sê in 2019 was die wen orkes 'n dogtersorkes. Dit was net 'n klomp dogters. En hulle tree dan op 'n voorprogram op by ons wildsfees waar ons al die heuwels fantasties wie ook al jy kan aandink het ons al daar gehad wat optree as die gasheer sanger of sangeres en dan is doen hulle die voorgedeelte daarvan. Affie sport bied baie geleenthede, liewe mense, soveel so dat ons het 3 atletiekspanne, ons het 4 swemspanne, ons het paikafrigters, ons toer as die COVID ons dit toelaat, ons het baie diepte in ons netbal en ons hokkie, ons het goeie fasiliteite. Ek is verlede week, nee, 2 weke terug is ek by die netbal onder 19 die eerste span proewe, en ek sit daar en my sportdirekteur, juffrou Maggie Du Plessis, kom na my toe en ons gesels, en sy sê vir my, juffrou, weet jy wat, ons maak nou in elke ouderdomsgroep, van 'n A tot by 'n F-span al,
En ze sê, maar by die kleintjies, dis nou die graad 8 van nou, is daar 46 van hulle, wat nog wil speel en daar is nie plek nie. Nou wat denk julle doen ek? Ek sê, juffrou Maggie, ek weet ons is baie besig en is maar bietjie moeilik, maar ons gaan maar mense soek. Ons gaan daai 46 laat speel. Ons gaan ons eie affie in huis ding begin. Want die ander skole weet te klaar, die hoofd het vir my gesê, nee, ons het net 'n A en 'n B of net 'n A en 'n B en 'n C. Nou praat ek nie af na ander skole toe nie, ek probeer sê, hier by ons sal ek altyd die massa eerste akkommodeer. Jou kind, as hy nie in die A-span plek kry nie, maar as hy speel in affie F, is dit goed genoeg. En eendag as jy groot is, dan vertel ek jou die grappie van feitelik fantasties. Maar nie vandag nie. Want ek word lewendig uitgesaai. En net nou word ek lewendig gekruisig ook. Jammer mevrou die voorsitter van die beheerliggaam. Goed, so ons het baie vas diepte in van ons atletiek. Ons het nou pas in die onlangse SA's verlede week in die Parel, het ons 19 atlete gehad wat daar vir Gauteng Noord deelgeneem het. Ons het landloop. Ons het swem, net hier achter my is 'n lieflike 25 meter, is kortbad swem, hy voldoen aan al die vereistes, ons verhuur hom ook uit, hier word waterpolo gespeel, ons het nog nie 'n polospan nie, al word waterpolo gespeel, hier is onderwater hokkie wat hier plaasvind ook. En ek het altyd gedink, daar grappie van, hy dink hy is 'n onderwater mechanic, dit kan nie rarig wees nie, maar tot ek gesien het, hulle kan rarig onderwater hokkie speel. Goed, ons het 'n lieflike ding, is fasiliteit daar. Ek spog maar net so bietjie met Lisa Kutsie, is 'n dogter hier by ons, wat verlede week, of paasnaweek, het sy gekwalificeer om aan die junior wereldkampioenskappe, swemkampioenskappe in Rusland te gaan deelneem. Ons het hokkie, ons het netbal. Och, en juffrou Maggie gaan my nie vergewe as ek nie sê, ons is nou omtrent al vir die afgelope 5, 6, ek weet nie, kan 10 jaar ook wees, die beste netbalskool in Suid-Afrika. Nou luister hierso. Dit beteken nou nie dat jou dogter wat hokkie speel, nou asseblief nou liewerste elders moet gaan nie. Ek het lekker jong dinamiese mense nou hierso. Ons gaat met hokkie, gaan ons ook nog die wit waks uit hulle uitslat. Wonder of ek die story van my en die bal moet vertel. Wat sê jy, juffrou Troski? Miskien nie, juffrou Troski sê, miskien nie vandag nie, want ons mense, dis parental guidance is nodig. Moet ek hom liever nie vertel nie. Ok, ek gaan nie. Ag, jettekie toch jylle. Maar toe maar, ek sal hom ander dag vertel as jy eers afie is. Vertel ek vir jou van die bal. Ons spog baie graag met Nikki Oosthuizen. Jy het seker in die media gesien. Nikki Oosthuizen, wat ook nou in ons eerste span is. Sy is die jongste netbalspeler ooit in Suid-Afrika, wat vir die onder 21 Protea span gekies is. En sy speel ongelooflike goeie netbal. Ons het ruitersport, man, ons perde is stylvol en hy ruiters is iets ongeloofliks om te aanskou. Ons speel skaak, ons speel sagtebal, ons speel tennis en ons speel tafeltennis. O ja, en dan slaan ons ook die golfbal rond en nee, ons het nie 'n golfakademie nie. Maar ons het mense wat afrig en ons speel lekker en ons dogters, ons het 'n dogter hier wat besonder goeie golf ook speel. Dan het ons ook 'n bergfietsryspan. En dan hou ons 'n Franse oggend waar ons croissant en alkoholvrye champagne drink. En dan hou ons 'n Duitse aand waar ons alkohol bier drink en bratwurst eet. En dan sing ons Ein Prosit. Ja, is 'n lekker dag. Goed, en dan hou ons wildsfees, ek het vir gesê, so saam met die kinders. En dan het ons groentjie konsert, jy kan het daar sien, en dan gaan hulle van die groentjies na hierdie elegante dames toe, wat jy hier kan sien vir die matriek afskeid. Gaan lees bykie Affies se Facebook, en dan gaan kyk hier bykie na die foto's, is ongelooflik. En dan het ons gees in hierdie plek, dat die foto's met julle praat. Kyk hy gesigte. Lyk het vir julle of iemand hulle forceer om gelukkig te lyk. Ek dink nie so nie. Hier is natuurlijk die groot, ek sies mevrou, gaan net een terug. Mense, dis 'n doring in my vlees, is hierdie dirigente. Hulle is net stout in hierdie plek. Gister weer, het hulle die kinders hier van die voor op die grasperk weggesmokkel daar na achter toe, om gauw bietjie te gaan sing. Klein karnalies, hulle mag nie nou sing nie. Maar nee, het gebeur.
Wat toe maar ons het maar gaan raas en geblaas en gehaf en gepaf en niemand het iets oorgekom nie en COVID het ons ook nie plat getrek nie. Dan het ons Valentijnsdag, dan kom kuier die boeties by ons of ons gaan kuier by die boeties. O, en daai oggend word hier rondgehardloop oor rooi rose en teddybere en sjokolade is aan die orde van die dag. En versies wat gelees word in die amenere, is seenshoor se senior musiekgroep. O, hulle kom sing mooi vir die meisies. Mense, en dan kyk jy nou hier, kan jy nou sien, hè? Hierdie kinders is daar maar gelukkig. Hier is ons oud hoofmeisie Nika Grobler hier links. Sy lyk vir my baie gelukkig met die aandag wat sy kry. En daar regs het hier 'n typiese Valentynsdag fotootjie. So ons jok net. Ons het bande met ander skole en het spesiale dabies. Dis vir seuns hoor nie lekker nie, maar ons hou nogal daarvan om met boys haai ook baie keer te kuier. So, ons het hulle ook hier by ons. Dan het ons saam met die seuns speel teen Grey en ons dan teen Oranje. Hulle kom 1 jaar, hulle is veronderstel om hierdie jaar by ons te wees. En volgende jaar ry ons met die bus, dan ruk ons allemaal op Blommetjiesfontein toe. En ons gaan speel te lekker daar so teen hulle. En dan het ons ook begin 2 jaar gelede met Dabie met Parel Gym. Parel Gym is veronderstel om eintlik na ons te gekom het ook hierdie jaar. Dit het nie gebeur nie, maar ons gaan so alternatiefelik. Ons en seuns hoor gaan oor dieselfde de naweek dan soon toe. So as jy 'n seun het en seuns hoor, probeer ons werklik as die 2 skole om waar dit kan ons geleenthede te koördineer. Affies ryk uit. Hier het ons rolstoele kon koop met die doppies wat ons ingesamel het. Die volgende een wys van die insamelings wat ons gehad het vir gidshonde. Dan sal jy daar reg sien die skoene. Nee, ons het nie die kinders gevra om die vloere vir ons te vee met hulle sokkies nie. Dis ons matrieks wat aan die einde van die jaar hulle skoene geskenk het vir minder bevoorregtes. En dan stap hulle hier by ons saal uit. Ek sal nou iets oor die kompasroos sê. Hier het ons vir Elios ook bydraes gemaak. En dan, dames en heren, ek dink nie ek hoef iets oor ons skoolterrein regtig te sê nie. Ek dink jy dit vandag beleef. Hierdie kapokboom het haar mooiste pink tabbert vandag vir julle aangetrek. Sy het so begin blom deur die week en vanoggend toe lyk sy so. Ons skoolgebou is vir ons besonders. Ek dink ons het een van die mooiste skole in die land. Ons het unieke kunswerke. Hier is ons boerenoentjie, ons bokkie en idealisme hier buitekant. Ons het media sentrum, ons het 'n studielokaal bokant Winsens waar ons kafeteria is waar die dogter in die middag kan sit en huiswerk doen totdat u vir haar kom haal. En nee, daar's nie 'n juffrou wat daar sit en oppas nie. Affies is verantwoordelike kinders. Ons het ander maatreëls om te keer dat hulle rondloop. Daar's ons pragtige swembad. Daar is Winsens, ons lieflike kafeteria. Die van u wat in die koshuis belangstel was in die koshuis. Ek wil vir u sê, ons sit eersdaags nuwe gordyne op in die koshuis. En ek dink jy het gesien, jy kan van daai koshuis se vloer af eet. So ongelooflik skoon is daai plek. Dames en here, ek is aan die einde van wat ek vir jou gebring het. Ek wil dit net saamvat. Ek slaan tot vandag toe hoendervleis uit vir hierdie skool. In hierdie skool is niemand net 'n nommer nie. Ons is 'n familie. Ek sê vir jou baie sterkte in die groot besluit en keuse wat jy gaan moet maak. Maar ons harte en ons deure is oop. En ek wil net vir u sê, voor ek dan afrond, mevrou Heinz, as jy dit net vir ons wys daar, u kan, van u het dit nou vandag daar by die studentesentrum gekry. As u nie het nie, kan u dit op ons webwerf gaan aflaai, dis ook by die skool beskikbaar. Nou moet u mooi luister wat ek sê, anders is ek in groot moeilikheid. Die departement van onderwys het nog nie hulle tyd, hulle bestuursplan, vir ons gestuur oor hoe beplan hulle om toelatings vir 2022 te doen nie. Nou hier is wat ons gaan doen as meisies hoor. Jy kan hierdie vorm so lank invul. Daar bo aan staan uitdruklik. Dis nie 'n aansoekvorm nie. Ons maak net so lank julle inligting by mekaar. Dan skep ons 'n databasis. En mevrou Drieser, my persoonlike assistent en ek, net ons twee werk met toelatings. Sy sal dan, die oomblik wat ons 'n bestuursplan het, sal sy aan julle e-posse uitstuur en sy sal vir jou sê, wat moet julle wanneer en hoe doen? Sy stuur dit dan vir jou. Maar as ons nie jou naam iewers het nie, dan gaan ons natuurlik nou nie persoonlik met jou kommunikeer nie. Maar jou aansoek vir meisies hoor,
word eers 'n wettige aansoek. Die dag wat jy vir ons daai aanlyn nommer van die departement kan voorsien. So asseblief, u kan hierdie alles so lank invul. Dit maak net die werk makliker en beter en ons kan dit beter bestuur. Geen skool mag vir jou as 'n ouer sê, jy moet voor 'n betrokke datum ja antwoord, anders is jy jou plek kwyt nie. Die departement stel nie die plasings almal gelyktydig vry nie. Ons het geen beheer daaroor nie. So moenie dat enige skool jou forceer nie. Jy hoef niks te betaal om 'n aansoek in te gee nie. Nêrens nie. Wat ons wel doen is nadat jy aanvaar is, sal ons vir jou laat weet daar's 'n registrasiefooi, maar daai fooi vorm deel van jou eerste skoolfonds paiement van 2022. Dis nie 'n addisionele geld nie. Ons is nie hier om geld uit jou te maak nie. Ek dink dis wat ek vir u kan sê aan die praktiese kant rondom die vorm. Laat my toe om af te sluit hier vir u te sê, dit was vir my 'n ongelooflike voorreg om julle vandag op ons mooi terrein te ontvang. Ek dink, sy het haar beste rok aangetrek vir julle vandag. Dit was 'n voorreg om julle hier te hê. Dit was 'n eer om julle hier te hê. Mag julle vervuld hier vandaan weggaan. En mag julle liewe voornemende afie, wanneer jy jou besluit moet maak, mag die liewe Vader jou lei en jy die besluit neem wat jy weet vir jou die beste gaan wees. Ek sien uit daarna om die van julle wat dan by ons kom aansluit, graag te verwelkom in die Affie familie. Mag jy 'n wonderlike res van die naweek hê. Ry asseblief veilig en sterkte vir al die ope dae wat voor lê. Baie dankie vir u teenwoordigheid.